Hi, welkom by Wheelie Vroomstig. Aan jou gebring deur Wheelie. Ek is Jacques Erasmus. Ons is hier by Wheelie se warehouse en ons wil kyk wat beskikbaar is op Wheelie se vloer. Vandag praat ons bietjie oor ouer karre, sodat Peer ook kan saampraat. Nou ons kyk spesifiek na Honda. Honda is sinoniem met Suid-Afrikaanse families en meeste mense het al te doen gehad met 'n Honda. So kom ons gaan bietjie en gaan kyk na die geskiedenis van hierdie ongelooflike karre. Honda is een van die wêreld se mees herkenbare motor- en motorfietsvervaardigers. Die maatskappy wat in Japan gestig is, het oor dekades heen sy teenwoordigheid wêreldwyd uitgebrei, insluitend na Afrika. Hoewel Honda se teenwoordigheid op die vasteland aanvanklik beperk was, het dit mettertyd gegroei danksy sy betroubare voertuie, ekonomiese engines en strategiese aanpassing aan plaaslike markte. In die 1980s en 90s het Honda begin om sy motors in Afrika te bemark met modelle soos die Honda Civic, Ballade en Accord. Hierdie voertuie het 'n reputasie opgebou vir betroubaarheid, lae onderhoudskoste en lang lewensduur. Die Honda Ballade is oorspronklik in Suid-Afrika bekendgestel as deel van 'n vennootskap tussen Honda en Mercedes-Benz Suid-Afrika, toe nog bekend as Sigma Motors. In plaas daarvan om net bestaande Honda modelle direk in te voer, het die twee maatskappye saamgespan om die Honda Ballade plaaslik te vervaardig en aan te pas vir die Suid-Afrikaanse mark. In die 1990s het die Civic en Ballade die Suid-Afrikaanse mark begin oorheers, veral onder jong professionele mense wat 'n betroubare stylvolle motor wil hê sonder om homself in die skuld te werk. Vandag is Honda Suid-Afrika steeds 'n sterk mededinger in die medium en premium segmente met takke reg oor die land. Die Honda Civic is 'n legende. Die Civic is een van die gewildste motors ooit. Sedert sy bekendstelling in 1972 is daar meer as 30 miljoen eenhede wêreldwyd verkoop. Honda staan wêreldwyd bekend as een van die mees betroubare motors. Hul engines kan maklik meer as 300 000 km hou met behoorlike onderhoud. Honda het die bekende VTEC engine ontwikkel, 'n stelsel wat krag en brandstofdoeltreffendheid balanseer deur die engine se kleptydsberekening aan te pas. Dit was in sy tyd 'n baanbreker. Honda is nie net 'n passasiersmotorvervaardiger nie. Hulle het 'n ryk geskiedenis in Formule 1 en het selfs hul eie renspan gehad. Hulle ingenieurswese het baie tegnologie na gewone motors gebring. Deesdae fokus Honda in Afrika ook op omgewingsvriendelike tegnologie, insluitend hibriede voertuie en alternatiewe energie. In samewerking met plaaslike regerings en ondernemings werk Honda aan oplossings wat aangepas is vir Afrika se unieke behoeftes, soos motorfietsse wat met alternatiewe brandstof werk en kragopwekkers vir afgeleë gemeenskappe. Honda se geskiedenis in Afrika is een van aanpasbaarheid, innovasie en groei. Deur sy produkte aan te pas vir plaaslike behoeftes en betroubare dienste lewer, het Honda 'n vaste voetspoor op die kontinent gevestig en sal waarskynlik steeds 'n belangrike rol speel in Afrika se motor- en tegnologie toekoms. So Honda het oor die laaste paar jaar baie agteruit gegaan in hulle verkope en hulle het kyk om 'n paar nuwe modelle uit te bring om hulle her te stabiliseer in die Suid-Afrikaanse mark. Dis dit vir Wheelie Woensdag. Skakel weer volgende week in om te sien wat ons gaan doen. En onthou, dit is nie moeilik om 'n kar te koop of te verkoop nie. Gaan net na wheelie.co.za.